Goeienaand en baie welkom by Boekevat. Dit is vir my heerlik om vanaand saam met jou te wees. Ek gaan vir die volgende paar weke gaan ek op 'n spesifieke hoofstuk in die Bybel konsentreer. En dit is die hoofstuk van Jesaja 58. Dit is 'n baie interessante hoofstuk, dit is op ter plekke 'n baie ongemaklike hoofstuk. Dit praat bietjie oor God se volk, die effek wat hulle moet hê in die wêreld waar hulle leef, bietjie oor die interaksie tussen hulle en God en wat het waarde in hulle godsdiens en wat het nie. Ek lees vir jou vanaand die eerste paar verse daaruit en ek wil jou uitnooi dat jy sommer met die oog op dit wat gaan kom volgende paar weke, die hele hoofstuk gaan lees vanaand op jou eie tyd, wat regtig merkwaardig is. Maar ons val in met hierdie gesprek wat God besig is om te hê via die profeet met sy mense. Versie 1 en 2. Die Here sê, roep uit volle bors. Moet niks verswyg nie. Laat jou stem hoor, duidelik soos 'n ramshoring. Wys my volk op hulle oortredinge. Die afstammelinge van Jakob op hulle sondes. Hulle vra wel elke dag na my wil, asof hulle graag wil weet wat ek van hulle verwag. Hulle gee voor dat hulle 'n nasie is, wat doen wat reg is en om aan die bepalings van sy God hou. Hulle vra my wel om regverdige beslissings asof hulle van my teenwoordigheid hou. So, wat 'n manier om 'n hoofstuk te begin. Wat my dadelik laat dink aan ons mees bekende gebed. Ons Vader wat in die hemel is, dat U naam verheerlik word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. As mense wat gedoop is, word ons in die verbond met God ingetrek en word ons outomaties deel van God se koninkrykswerk. Hy sê dit is nie iets wat ons kan losmaak nie. Ons is as sy kinders deel daarvan. Ons is veronderstel om betrokke te wees daaraan. En ons bid so maklik laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Maar wat is die implikasies daarvan? As ek sê ek is 'n volgeling van God, as ek bid, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos wat God in Jesaja 58 sê, sy volk tereg gevra het, hulle vra gereeld na my wil. Maar wat is die implikasies daarvan? Sê nou maar ek bid dit, en God se wil is iets wat vir my baie ongemaklik is. Sê nou maar ek bid dit, en hoe God se koninkryk lyk, plaas my nie voorop op die manier wat ek graag wil hê dit moet nie. Wat as God se wil van my vra om te leef op 'n manier, om iets te doen wat vir my heeltemal buite my gemaksone is? Dit los my vanaand se vraag. Hoe ver is jy bereid om God se wil te volg? Heilige God, dankie vir die ontsettende voorreg dat jy God is wat betrokke is, wat werklik is, wat aan die gang is met ons, wat op pad is ergens heen met ons. Maar dit beteken ook gebed soos daai, om te vra na U wil, om te vra dat U koninkryk kom, het dinamiese gevolge vir my. Dit gaan my na plekke toe vat waar ek dalk nie wil wees nie. Dit gaan dinge laat gebeur wat ek dalk nie wil doen nie. En ek bid dat U my sal help om daai woorde werklik te bedoel as ek dit weer sê. Amen. Ek gee jou nooi om saam met ons in die gebed nog 'n bietjie te vertoef met die punte wat volg en mag jy 'n wonderlike aand verder hê. Totsiens.